Goeienaand broers en susters. Baie welkom hier by ons Hemelvaartdiens. Dit is vir die hele ring van Pietersburg Polokwane, so al die besoekers van die ander twee gemeentes. Ons hoop dat julle ook die teenwoordigheid van die Here, soos ons net nou gaan sing, dat u dit ook hier gaan beleef en dat u ook saam met ons gaan kom Pinkstervier hier in hierdie kerk van Sondag tot Donderdag. Ek het 'n dosent gehad, Anton, nou moet jy vir hulle daai foto wys. Ek het 'n dosent gehad wat as ons nou oor liturgie praat, dit is nou die binnegoed van die erediens, dan het hy altyd begin met 'n een of ander skildery, daar kom het nou. En dan het hy nou altyd vir ons gevra, wat sien jy in daardie skildery of uitbeelding? En dan het hy ons soms tot 'n half uur gegee om oor dit te praat. Nou hierdie is nie 'n skildery nie. Dit is 'n glas in die St. James the Greater Rooms-Katolieke Kerk in Concord in Noord-Carolina in die VSA. 'n Pragtige uitbeelding van die hemelvaart van Jesus. Hoe daai kunstenaars dit verstaan het. En dan is daar 'n ander ene wat ek ook gebring het. Dis nogal 'n vreemde ene, Anton, as jy hom net kan aanskuif. Ek het vir Anton gesê, as hy sien, jylle raak moeg vir my, nou met hy maar weer die foto's wys. Dit is 'n skildery deur van alle mense Salvador Dali. Nou, ek weet nie wie van jylle weet wie Salvador Dali is nie. Hy was 'n vreeslike, eksentrieke ou gewees. Hy het so 'n verskrikkelike snor gehad. Ek dink mense het meer van sy snor geweet as van sy skilderye. Dis 'n skildery wat hy in 1958 geskilder het van Jesus se hemelvaart. Net so 'n uitbeelding. Daar's verskriklik baie goed. Ek dink as daai profie vir ons dit gewys het, dan het hy ons 'n uur gegee en ons sou nog nie daaroor traag gepraat het oor wat alles in daai skildery aangaan nie. Ek hoop julle dat die kunstenaars sien ook dink ook oor die Jesus se hemelvaart en hulle beeld dit in kuns uit. Kom ons begin ons erediens deur net so te sit, dan sing ons saam oor God se teenwoordigheid, wat ek hoop dat julle dit hier sal ervaar, lied 159, die eerste en die tweede vers. God is hier teenwoordig, laat ons bidend nader, hier waar ons voor hom vergader. Heilig is die Heere, buigend om ter ere, om ter ere. Swak en sonde, maar ons lied verkonde, is die bron van alle lewe. Here is koning. Hy beklee hom met majesteit. Die Here beklee hom. Hy omgord hom met krag. Die wêreld staan vas. Dit wankel nie. En vas staan die troon van ouds af. U is van altyd af daar. Riviere het gedruis, Here. Riviere het gedruis. Riviere het gedreun. Maar hoog bo die geraas van baie waters.
Hoog bo die golwe van die see, troon die Here in sy koninklike mag. Amen. Geliefdes, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees, deur julle kennis van God en van Jesus ons Here. En mag hierdie kennis van God en die Here kom, deur die kragtige werking van die Heilige Gees in julle harte en in julle lewens. Amen. Ek het u gegroet in die naam van die Here. Kom ons antwoord daarop met 'n pragtige loflied. Kom ons blaai na lied 547. Lied 547, al drie die verse, alle volke, klap julle hande, juig tot eer van God. Kom ons staan, dan sing ons hierdie drie verse lekker saam. Al julle volke, klap julle hande, juig tot eer van God. Verhef jou stem en roem sy naam in elke stad op aarde. Sing en sing en sing dan saam af en prys sy grote naam, want hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam af en prys sy grote naam, want die hemel koning skenk ons sy genade. Hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Die volke kniel, die nasies juig, oor al sy skeppingsdade. Sing en sing en sing dan saam lof en prys sy grote naam, want hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam lof en prys sy grote naam, want die hemel koning skenk ons sy genade. Ons gaan in sy woning en hy roep ons almal saam. Sy skare juig en horings blaas ons almal roem sy naam. Sing en sing en sing dan saam af en prys sy grote naam, want hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam lof en prys sy grote naam, want die hemel koning skenk ons sy genade. Ons vier Jesus se hemelvaart en die enigste gedeelte in die Bybel wat dit regtig waar goed beskryf is Handelinge, Lukas se tweede helfte van die boek wat hy geskryf het. Hy skryf: my eerste boek Theophilus het ek geskrywe oor alles wat Jesus gedoen en geleer het. Van die begin af tot op die dag van sy hemelvaart. Voordat hy in die hemel opgeneem is, het hy deur die Heilige Gees bevele gegee aan die manne wat hy as apostels uitgekies het. Na sy dood het hy aan hulle met baie onbetwisbare bewyse ook getoon dat hy lewe. In die loop van 40 dae het hy by verskeie geleenthede aan hulle verskyn en met hulle oor die dinge van die koninkryk van God gepraat. Terwyl hy 'n keer saam met hulle aan tafel was, het hy hulle beveel: moenie van Jerusalem af weggaan nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Toe hulle 'n keer weer by mekaar was, het hulle vir Jesus gevra: Here, is dit nou die tyd dat u die koninkryk vir Israel weer gaan oprig? Hy het hulle geantwoord: dit is nie vir julle om die tyd en omstandigheid te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld.
Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem, terwyl hulle dit sien, en 'n wolk het hom van hulle weggeneem, sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hy weggaan, en hulle nog stip na die hemel kyk, het daar skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan. Die sê toe vir hulle, Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom soos julle hom na die hemel toe sien opgaan het. As ons hierdie verhaal lees, wil ek hê dat vir net nou moet julle onthou dat hierdie disippels na die hemel opstaar terwyl Jesus weggaan en dat die engele vir hulle sê, hulle moet teruggaan na Jerusalem toe. Kom ons sing oor die opstanding en die hemelvaart van Jesus. Daar is nou ongelukkig nie in die liedboek veel van dit nie, maar kom ons sing lied 425, lied 425 die eerste, die tweede en die vierde vers. Kom ons bly net so sit, dan sing ons lied 425, 1, 2 en 4. Ons gaan vanavond met mekaar saamlees uit Paulus se gebed vir die gemeente daar in Efese. Ons kry daar die gebed in Efesiërs 1. Ek gaan lees van vers 15 tot by vers 23. 'N redelike bekende gedeelte met baie goed wat 'n mens kan aanhaal. Efesiërs 1 vers 15 tot 23. Voordat ons saam lees en daaroor saam nadink, kom ons buig ons hoofde in gebed. Dit is goed om die Here te loof, om die naam te besing Allerhoogste, om elke môre van u liefde te getuig en elke aand van u trou, om dit te doen met snaarinstrumente, met harp en lier. U groot dade, Here, het my baie bly gemaak. Ek wil juig oor wat u gedoen het. Groots is alles wat u doen, Here. Ondeurgrondelik u gedagtes. Wie dit nie besef nie, is 'n dom mens. Wie dit nie insien nie, is sonder verstand. Hemelse Vader, saam met hierdie psalmdigter, wil ons u ook graag loof en prys. Want Here, ons beleef so baie daarvan, elke dag, op soveel verskillende geleenthede, op soveel verskillende maniere,
Is U teenwoordig in ons lewens? Werk U met ons? En daarvoor wil ons U net loof en prys. Met ons woorde, maar vooral met ons dade. Maar Here, die grootste wat U vir ons gedoen het, is dat U U Seun Jesus Christus vir ons gegee het. En dat Jesus nie net gesterf het nie, maar ook opgestaan het uit die dood, dat hy leef. En vanavond is ons hier by mekaar om te onthou dat hy ook teruggegaan het na die hemel toe, om soos hy beloof het om vir ons plek gereed te maak. En dan het ons ook die verwagting dat hy gaan terugkom om ons elkeen te kom haal. En Here, as ons vanavond daaroor dink en so bietjie weier daaroor dink, kom deur die Gees en werk in elkeen van ons harte. Praat met ons elkeen, Here, want ons glo dat U vir elkeen van ons 'n persoonlike boodskap het. En help ons dat ons daardie boodskap sal hoor. Dankie dat ons dit kan vra in U groot liefde en genade. Amen. Efesiërs 1 vers 15, daarom, vandat ek gehoor het van julle geloof in die Here Jesus en van julle liefde vir al die gelowiges, hou ek ook nie op om God vir julle te dank nie. Wanneer ek in my gebede aan julle dink, bid ek dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader aan wie die heerlikheid behoort, deur sy Gees aan julle wysheid gee, en om so aan julle openbaar, dat julle hom werklik kan ken. Ek bid dat hy julle geestes oë so verhelder, dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou, en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het. En hoe geweldig groot sy krag is, wat hy uitoefen in ons wat glo. Dit is dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Christus uit die dood opgewek en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het. Hoog bo elke mag en gesag. Elke krag en heerskappy en wat daar ook al te sprake van mag wees. Nie net in hierdie bedeling nie, maar ook in die bedeling wat kom. Ja, aan hom het God alles onderwerp. Hom bo alles verhef en hom aangestel as hoof van die kerk. Die kerk is sy liggaam, die volheid van hom wat alles in almal vervul. Ons lees tot daar. Geliefdes, ons is ook nogal geneig om so bietjie na die hemel te staar. Dalk nou nie heeltemal letterlik soos die disippels nie, maar ons kan ook ons tyd deurbring en wil ek amper sê mors, om vir die Here se terugkoms te wag, vir die wederkoms te wag. En ons kan vreeslike lang redenasies daaroor redeneer. Soos die disippels, mag ons nie toegelaat word om dit vir te lank te doen nie. As jy weer daardie verhaal gaan lees daar in Handelinge 1, dan gaan jy sien dat sommer gou-gou terwyl die disippels nog so na die hemel opkyk, daag daar twee engele by hulle op en die ruk hulle weer terug na die werklikheid van die lewe toe. Sê vir hulle, julle het nie nodig om na die hemel op te kyk nie. Julle moet teruggaan Jerusalem toe. Julle moet teruggaan na die gewone lewe toe. En daar in die wêreld moet julle met alles wat julle nou van my ontvang het, moet julle voluit gaan lewe, totdat die Here julle kom haal. En weet ons verder, het Jesus ook so bietjie vroeër al vir hulle gesê, om te gaan lewe in die wêreld, gee God vir ons toerusting. Namelijk die Heilige Gees, waaroor ons in die volgende week oor gaan gesels. Nou is ons omstandighede vandag heeltemal anders as die van die disippels.
Maar ek dink die opdrag wat ons kry is maar nog steeds dieselfde. Ons moet ophou om die hele tyd te wonder oor hoe en wanneer die wederkoms gaan plaasvind. Ons moet teruggaan na die wêreld toe, na die lewe toe. En ons moet daar voluit gaan lewe in die naam van Jesus Christus. En daarvoor kry ons toerusting. Geleerdes, 'n hele klomp van hulle stem met mekaar saam dat Jesus na sy hemelvaart eintlik nader ons aan ons as mense is as wat hy aan die mense was toe hy hier op aarde rondgebeweeg het. Aan die een kant is Jesus nader aan ons want hy is nou deur die Heilige Gees binne in elkeen van ons. Jy kan hom nie nader in jou kry as dit nie. Maar aan die ander kant is Jesus nou daar waar ek en jy woon en werk en leef. Want ons het mos nou die Heilige Gees binne in ons. En daarom moet ons onthou, ons verteenwoordig Jesus elke dag oral waar ons gaan. Dis 'n verskriklike verantwoordelikheid. En daarom kry ons die toerusting wat ons nodig het. En as ons nou bewerig raak oor hierdie groot opdrag, dan kom sê Paulus vir ons in hierdie gedeelte, die Gees rus ons toe vir die taak wat ons het. Die Gees kom rus ons toe vir die taak wat ons het. En as ek hierdie gedeelte nou reg gelees het, dan kry ek 4 stukkies toerusting wat die Heilige Gees vir ons gee. En die eerste is, ons leer God ken. Ons leer God ken. Paulus bid in vers 17, dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader aan wie die heerlikheid behoort, deur sy Gees aan julle wysheid gee, en om so aan julle openbaar, dat julle hom werklik kan ken. Die Gees gee vir ons wysheid. En nou moet jy toch mooi verstaan, dat wysheid is iets heeltemal anders as boekekennis en geleerdheid. Ek het al heel wat mense gesien wat al baie dikke boeke gelees het en dikke boeke geskryf het, maar wat geen wysheid het nie. Wysheid is 'n gawe van die Gees. En hierdie wysheid help ons om God al hoe beter, al hoe dieper, al hoe inniger te ken. En dit beteken nou nie dat ons weet wie God is nie. En dat ons ewe dogmaties al die eienskappe van God kan ken en dit uit kan pak nie. Dis kopkennis. As ons wysheid ontvang, dan leer ons God persoonlik in die hart ken. En ons leer God beter ken as ons in 'n persoonlike verhouding met hom lewe. As ons aan hom vashou, as dit met ons goed gaan, maar ook as dit met ons sleg gaan. Want hoeveel mense het nie al gesê dat juis in die slegte tye het hulle nader aan die Here gekom nie. Ek wil sê, ons leer God ken as ons toelaat om in die universiteit van die lewe ingeskryf te word. En jy moet toch nou weet, hierdie opleiding in die universiteit van die lewe hou nooit op terwyl jy hier op aarde is nie. Daardie opleiding hou eers op as God jou op een of ander manier kom haal. Mag die Gees jou help om God werklik waar te kan ken, persoonlik innig te kan ken. Tweedens, ons sien die hoop wat God gee. Ons sien die hoop wat God gee. Hy bid verder in vers 18, ek bid dat hy julle geestesoë so verhelder. Geestesoë. Geloofsoë. Dis waarmee die Gees wil hê ons na die wêreld moet kyk. Want met geloofsoë sien ons meer as dit wat hier op aarde sigbaar is. Kyk ons verby die goed wat hier op aarde gebeur en ons kan ons vir ure besig hou oor al die goed wat hier op aarde gebeur.
maar met geloofs ook kyk ons verby dit en sien ons die hoop wat God gee. Kom ons lees hom verder. Ek bid dat hy julle geestes oë so verhelder dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou. Hoop. En hoop het vir my twee kante. Aan die een kant is hoop 'n persoon. Die opgestaande Jesus Christus is ons hoop. Omdat Jesus klaar alles gedoen het, hy gesê het, toe hy daar gesterf het, dit is volbring. Niks meer nodig om by te voeg nie. Omdat hy dit gedoen het, het ons werklikbaar hoop. En ons is vol hoop vir vandag, vir nou, vir hierdie wêreld, vir die komende verkiesing en wat alles julle ook wil noem, ons het daarvoor hoop. Maar ons het ook hoop vir die toekoms, waaroor ons net 'n bietjie meer gaan praat. Maar aan die ander kant is hoop 'n persoonlike ingesteldheid wat jy deur die Gees ontvang. As jy hoop het, dan kyk jy so bietjie verby die slegte en die negatiewe wat hier oral in ons kele afgedruk word. En sien jy die goeie en die positiewe raak. En daar is baie om raak te sien. Omdat ons vol hoop is, word ons ook draers van die hoop. Daar waar ons leef en werk en is, daar deel ons die hoop wat Jesus bring, die hoop wat Jesus is, met ander mense. So mag jy nie net in hierdie tyd nie, maar soos jy in die universiteit van die lewe vorder, mag jy die hoop sien en het ook stuk vir stuk uitdeel. Derdens, ons sien waarheen ons op pad is. Ons sien waarheen ons op pad is en dit is die hoop van die toekoms. Hy gaan verder in vers 18, ek bid dat julle geestes oë so verhelder, dat julle sien watter rykdom daar is in die heerlike erfenis, wat hy vir gelowiges bestem het. Dis 'n heerlike erfenis wat vir ons wag. Dis nie iets wat ons verdien nie. Dis nie iets wat ons toekom nie. Dis 'n genadegawe. Omdat Jesus ons gered het, en omdat ons God stuk vir stuk beter leer ken, weet ons dat ons op pad is na die ewige toekoms by God. Mense noem dit die hemel. Maar ek kom agter dat as 'n mens van die hemel praat, dan word daar allerhande beperkinge gestel en ek wil graag die hemel groter maak. En ek het baie gewonder oor hoe ek die hemel sal beskryf. En toe ek nou vir myself 'n beskrywing het, toe kom ek agter daar's 'n paar ander teoloë wat dieselfde beskrywing het. Hulle het seker maar by my afgekyk. Hulle noem dit en ek noem dit, as ons van die hemel praat, dan praat ons dat ons vir ewig volmaak by God is. En ek weet regtig nie van iets beters wat vir 'n mens kan wag nie. Vir ewig volmaak by God. Maar dit beteken nie ons staar as te ware na die hemel nie. Nie omdat ons weet waarheen ons op pad is, omdat ons weet dat ons een of ander tyd vir ewig volmaak by God is, gaan wees, leef ons hier en nou voluit in God se naam. Iemand het ergens geskryf en gesê, ons as Christene is mense wat met ons koppe in die hemel leef, maar met ons hande en voete hier op die aarde. Mag almal wat na jou kyk sien, dat jy op pad is na 'n ewige volmaakte toekoms by God. Laastens, ons sien die krag wat God vir ons gee. Ons sien die krag wat God vir ons gee en hierdie een is die groot een. Hy sê weer, ek bid dat julle geestes oë so verhelder en julle kan sien hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo. As 'n mens dit in die oorspronklike lees, dan sit Paulus 4 Griekse woorde langs mekaar neer wat presies dieselfde beteken, maar net anderster geskryf is. Om die grootte van die krag van God te probeer beskryf. En ek het nou 'n
powere poging probeer aanwend om te verduidelik hoe dit gaan wees. Hy sê iets soos, dis 'n ysklike, enorme, reusagtige groot krag wat vir julle wag. Kom ons luister verder wat hy sê. Dit is dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het, toe hy Christus uit die dood opgewek en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het. Het julle gehoor wat ek gelees het? 'N Mens moet eintlik hierdie gedeelte vat en daarna jou rustige plek toe gaan en het 'n paar keer gaan oorlees totdat dit hier binne in jou kom land. So groot is dit. 'N krag wat 'n mens nie met een woord kan beskryf nie. 4 Griekse woorde nodig. Nou is die vraag, hoekom gee God vir ons hierdie krag? Is dit sodat ons in die hemel kan kom? Nee. Ons het nie nodig om self in die hemel te kom nie. Jesus het mos nou al klaar alles vir ons gedoen. Is dit sodat ons daarom so bietjie beter as ander Christene kan wees? Sodat ons so bietjie kan spog oor wie ons is in die Here? Nee. Al die Christene ontvang dieselfde krag. Maak nie saak wie hulle is nie. As ek hierdie gedeelte ordentlik gelees het, dan verstaan ek dat ons hierdie krag ontvang sodat ons werklikbaar kerk kan wees hier op aarde. Paulus skryf in vers 22, ja, aan hom, dit is Christus, het God alles onderwerp, hom bo alles verwerf, en hom aangestel as hoof van die kerk. Die kerk is sy liggaam, die volheid van hom wat alles in almal vervul. As kerk, maak ons 'n verskil in die wêreld. Aan die een kant beteken dit dat ons as kerk verkondig, vertel van Jesus en sy verlossing. Maar aan die ander kant beteken dit dat ons as kerk mense se lewens fisies verander. As ons so 'n bietjie terugkyk in die geskiedenis, ons eie land se geskiedenis, ons eie mense se geskiedenis, dan kom mense agter dat ons oupas en oumas hierdie tweede ene nogal goed verstaan het. In die tye dat ons as Afrikaners regtig nou strop getrek het, na die groot oorlog, groot griep, dan moet jy gaan kyk wat doen die kerk. Die NG Kerk, hierdie kerk. Hulle stig kinderhuise. Daar is nie geld nie, maar hulle stig kinderhuise. Hulle stig welsynsorganisasies. Hulle raak betrokke by skole. Hierdie kinderhuise bestaan nou nog, oor die 100 jaar later. Daai welsynsorganisasies bestaan nou nog, oor die 100 jaar later. Ons omstandighede is heeltemal anders. Ons kan seker nie meer dieselfde goed doen as daardie tyd nie. Maar die krag wat ons ontvang is presies dieselfde. Hierdie krag wat 'n mens nie met een woord kan beskryf nie. En die opdrag bly dieselfde. Daarom hou op om na die hemel te staar. Hou op om te wag dat die wederkoms tog een of ander tyd sal plaasvind. Leef hier en nou voluit. En die Heilige Gees rus jou toe. Jy kan God elke dag 'n bietjie beter ken. Jy sien die hoop in Christus en jy ontvang 'n ander kyk na die lewe. En jy sien die toekoms waarin jy oppas is. Jy sien en jy ontvang die krag wat alle verstand te bowe gaan. Geliefde, mag die Heilige Gees jou nie net in hierdie Pinkstertyd nie, maar elke dag van jou lewe net so bietjie meer toerus. En mag jy 'n verskil maak daar waar jy elke dag woon en werk en lewe. Amen. Hemelse Vader, baie dankie dat U vir ons die Heilige Gees in ons harte kom plaas het. Dankie Heilige Gees dat U ons toerus.
dat U ons help om God elke dag so 'n bietjie beter te leer ken. Dat U ons help om met geestesoë na die wêreld te sien, na die wêreld te kyk en te kan sien dat daar regtig waar hoop is. Dat ons kan sien waarheen ons op pad is. En dat ons hierdie krag kan sien en kan beleef wat U vir ons gee. Here, help ons dat ons nie sal spog oor dit alles wat ons ontvang nie. Maar dat ons dit sal gebruik tot U eer. Dat ons as kerk wat U vir U gekies het, wat die kroon van Jesus Christus se werk hier op aarde is, dat ons as kerk regtig waar 'n verskil sal maak oral waar ons gaan. Seën asseblief ook die Pinkster waar ons as rings gemeentes by mekaar gaan kom. En seën ons dat ons na Pinkster as rings gemeentes as kerk werklik waar ook 'n verskil sal maak. Ons vra dit in U groot en heilige naam. Amen. U het nou die geleentheid om die Here te dien met offergawe. Ons gaan afsluit met lied 429. Lied 429. Ek staan bekend dat ek al die verse laat sing, maar hierdie keer laat doen ek het daarom nie. Die eerste, derde en vijfde. Die eerste, derde en vijfde verse, lied 429. Ek hoop ons ken hom daarom goed genoeg dat ons hom kan sing. Kom ons staan en sing ons lekker saam. Ook in haar hartse wonen
Geliefdes, die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van sy Heilige Gees sal met elkeen van julle wees en bly. Amen.